Ja, so 2024 het ons 'n groot skaalsproef gedoen met ons trekkers om deposisie te kan gaan kyk en ons het helfte van ons plase met gewone olie gehardloop en ons het die ander helfte oorgegaan na Masterdock toe. Juis oor deposisie. Ons het tradisioneel baie swaar volumes gespuit, want ons het gedink dis die regte ding om in te kom waar ons kon, en natuurlik met die Masterdock, met die goeie deposisie en so aan, het ons gesien ons kon so klein bietjie afskaal op ons volume, wat natuurlik vir ons 'n winskoop in die sak is natuurlik, omdat ons nie so baie chemie hoef te spuit nie. Maar ons het definitief beter deposisie oor die bome ook gekry en wat vir ons uitgestaan het, is ons het definitief minder sonbrand gekry by die gedeeltes waar daar Masterlock gespuit is. So met dit alles gesê, het ons in hierdie seisoen het ons die hele plaas het ons Masterlock gespuit. So ons is 100% oor. Dis 'n fantastiese produk vir ons. Ek dink nie ons sal enigsins na 'n ander produk toe gaan nie. Hierdie het vir ons definitief groot waarde toegevoeg in ons IPM strategie ook en natuurlik in warmer tye kan 'n mens 'n bietjie verder aangaan om te spuit en natuurlik met daai druk wat die olie vir ons gegee het, en ons het baie minder stres op die boom gesien. So met Masterlock, wat vir ons nou in ons toolbox is wat ons definitief gebruik, is daar 'n klein ding wat ook vir ons uitgekom het: die kleur van die vrugte is ook vir ons weer bietjie beter. Ek weet dit is nou nie statisties bewys of so nie, maar vir ons op grondvlak hier op die plaas sien ons dat die kleur definitief 'n verbetering het. So ja, Masterlock is vir ons 'n baie goeie produk om in ons tank te hê.